Tot ons lekker kry. Greetings, Earthlings. Dit is Hemelbesem en doen het net liggies. Episode 11. Vir as dit jou eerste keer is wat jy inskakel by hierdie program. Doen het net liggies natuurlijk een sêding of een gesegde of een uitdrukking. Wat ek in Woester eerste keer gehoor het. En eindelijk beteken het maar net, vat a chill pill, relax, chillax. En die show is bykie van een mengelmoes of een mixed grill. En Hemelbesem of besem is die man achter die pan. En elke keer, dan vat ons so een woord en ons trek om recht dier die show en bespuur dit van alle kante af. Nou, ons bou hom ook organisch, nee? Dit moet ek sê. Ek self weet nie hoe die einde gaan lyk van die specifieke show nie. Hy is geen ruggraat of whatever nie, ek feel net waar toe die ding gaan, ek probeer ook om my woord uit te put nie, jy sal het nooit recht kry nie, dit is die amazing ding van taal, en dis hoekom kan ek hierdie show bou op een woord elke week. Nou, die woord vir hierdie show is drink. Nou, of drink. Dus ek kan het sê, drink my broer. So, ek moet seker sê dat, jy weet, ek sê altyd die show is een poikiekos, maar ek kan nie vandag sê, dit is een poikiekos, he. Nou is het seker een punch, omdat ons oor drank praat. Julle keem ons hy 21st punch, by die entrance van die geleentheid, of het nou een tent is, of het nou daar by een gebouw, of by die huis is, of in een hokkie, waar amal een glaasie moet vat, soos die inkom, en daar raak die kerkbroers, en die kerksisters, hulle raak punch dronk, nee, die brothers raak adders en die kerksisters raak koeksisters maar ja, die woord op die show is drink, nee? drink. Nou die woord drink is altyd, of sal ek sê, baie keer net gekoppel aan alcohol, maar eindelijk is allemaal mos drinkers, nee? jy by ons benodig vloeistof, so technically is allemaal drinkers, en dis hier snaaksie, dis net soos toilet toe gaan, of poep, of eet, of wat ook al, maar drank en drink, het nou geëvolved tot waar ons het nou, jy weet die woord, meer in een alkoholiese lig sien. En dit is verstaanbaar natuurlijk, want dit is seker, wel, ek dink, dit is seker ons oor ons nie die effect sien wat ander drankies doen nie. Sy sien mis nou nie die effect van water nie. En ek praat nie van waterknieën, of waterbene, of whatever arms, wat jy die vinger druk op iemand sy arm, maar bly, hy ding net daar station nie. Ek praat nie van jou vinger afdruk nie. Ek praat nie van dit nie. Ek praat van, of een mens kan nie die effect sien van water, van coke, of sikke. Goed, jy kan het op 'n lang termijn sien. Ek sekere mens kan het mikroskopie sien as jy gaan kyk, maar as mens, jy weet, in a general way, kan een mens sien wat die effect van ander drank is, maar jy sien wat die effect is van alcohol, dit is absoluut sigbaar, en nou maak ons het synoniem met die woord drank of drink. Nou Tola van de Merwe, wat natuurlijk icon is voorbij, het so een nice beskrywing van hoe mense dronk raak, die stappen van vergelijking, en ek praat nou specifiek van hoe alcoholiese drankies mense beïnvloed. Check net gauw. Die mooiste ding van my van een dronk mens is, kijk, een dronk mens raak mis eers jolig. Hy maak mis per kate, handen klap, gat oor kop slap, die kant en die kant. Nou nie langkie, dan raak hy mis sterf. Wat? Wie? Van my? Oh papa, jy moet aan my denk die man dat hy die pale is by die huisie. Kijk, daar is even niemand bang hier. Maar laat aan, dat is nou dik is, dan raak hulle maar heeltemaal spastisch. Dan is hulle maar so, hulle krijg so een rikkie en dan bevel. Ja, hulle sien, hulle kijk, as jy hem roep, dan kijk hem eens bij jou voorbij. Nou die deel wat hy daar aanraak, wat die ons nou redig spastisch is, nee, hy spastisch, hy is heel in die zon. En hy so'n rikkie of 'n trilling kry, dis nou waar die klip, of sal ek sê, die klip drif hard in sy 3/4 water ingeval het, en nou maak het hy ripple effect, dis hy trilling, thrilling, die trilling, as mense een probleem het met alcohol, dan sien jy mos het op gezicht of op die hande, is het nie? Owens het so'n effense rikkie. Nou, ons noem die kloontjies, ne, of kloontjies in die kaap, en of sal jy ons daar praat, ander woord is ook tang,
I give thanks, brother. The alcohol give thanks. Nou, dat is rof. Je weet, so dat is die effect van alcohol. Dat is gewis, ne? Een mens kan het net niet deny nie. Ek het so'n preek destijds geluister van, hy is nou apostel Vincent Alexander, en hy is mos 'n baie animated ou in sy delivery, as jy sy goed ken, wanneer hy praat. En hy het een keer in 'n preek gesê, as jy die drank self wil los, dan tel jy dit weer op. Maar as God jou verlos, dan is jy van die drank verlos. Mense, kyk, ek weet, natuurlik is alcohol, jy weet, wat het doen aan families, dit ken ons, die domestic issues en so aan. En ek het gasten met week gaan gesels vandag oor een van die aspekte. Dit is nou onder andere mense by Fast Facts, wat een organisatie of NGO is, wat focus op vitale alcohol syndroom byvoorbeeld. Maar voor ek daar inval, wil ek net sê dat in ons gemeenskappe, noem het dan nou maar brein of whatever, ons is bewus van die hartseer, nee? Ons is bewus van dit wat drank bring, wat negatief is, of die uitwerking daarvan, die hartseer, sowel as die humor, hey, dis nou maar dit. Ons allemaal het een ankel of een antie, jy weet wat in een eie zoon is, wanneer sy bykie tanden had gemaakt het, jy weet, my opa bijvoorbeeld, my opa Thomas het altyd, as hy dronk was, het hy by oma's huis in Vredendaal gaan slaap, en ek sê nou slaap, maar eindelijk het hy net gaan le, en dan beginne vloek, hy allemaal in hy huis op die naam, en ek praat van liederlik, jong. Annikie, jou is nog kind. Koolie loop, jam, Simon loop, dit, heel aand, ek meen, dit is funny in die begin, maar ek meen, dit raak gauw afgesaag en baie irriterend, en dit is mos hoe dronk mense is, ek weet, nie mense wie drank genuttig het, hoor my mooi, dronk, en daar is een verskil, een dronk ou weet hy of hy nabij genoeg aan jou gezicht is, wanneer hy praat, nee, en hy besef ek hier, die klankie uit sy mond uit praat harder as die actual klank wat hy wil het, sy moet hoor nie. Die story raak ook verskrikkelijk lang as hy praat, nie? Maar ja, ons ken dit, maar die scenario's en die uitwerking het natuurlijk, wat het het in ons gemeenskappe, dit het ook oorgespoel in ander dele van die gemeenskap, in die tronke, dit weet ons nou, in die skole, ja, in die skole ook, behalwe wat het doen aan fisies aan kinders, weet ek ook dat onderwijsers, ek het onderwijsers gehad wat maar een nippie vat, jy weet, halfie in die koffie, en dan ook in die kerke, ne, wat deel is van die deelvorm van die gemeenskappe, vooral waar pastore dit wil aanspreek, en uiteindelik het alcohol self, ne, alcohol self, dit het geword een evil, een duivel, dit word beskou as die evil van die dag in baie kringe. Nie sodanig in soortgelijke, as ek nou die selle scenario vat, in blanke kringe nie, maar definitief in breingemeenskappe. Kom ek gee julle voorbeeld hiervan, check it. Hulle het nie geld vir kos nie. Ai. Maar hulle het geld vir wijn. Jesus. Hulle het nie geld vir skoene nie, maar hulle het geld vir wijn. Hulle het die geld vir kleren nie, ons kinders loop kaal in die strate, amen en amen, maar daar is geld vir wijn, ons loop dronk in die strate. Oh, dammel. Ja. Wijn is die hond van die hel. Ek gaan ook die verskoening vraag nie. Ek gaan ook die sêke jammer, laat jy nee, jy moet jou bekeer van jou drankerij, jou wijnsuiperij. Einde. My God, help ons. Een vrou, dierbaar is, kijk vir my. Kijk om. Dit kan nog miskien, dit kan nog, as een man dronk is. Verstaan, kijk, hy is slecht. Maar ek wil nie sê, die treurigste, swakste, minderwaardigste, slechtste ding wat jy in jou leven kan kry, is een vrou wat dronk is. Yes, so. Want sy tel mys aan mekaar rokke op, sy zet hier onder haar. Pastor Didi. Pastor Didi Rix. Een vrou wat wens het, is laag as een hond. Oef. My God. Jy sê, pastor, sê ek is een hond, ek sê nie jy is een hondie, ek sê jy is laag as een hond. Jy vat hem een trappie affer. Kom op die boot. Want jy kyk nie na jou kinders nie, jy kyk nie na jou huis nie, jy kyk nie na jou familie nie, jy kyk nie, want jy het met die ding in jou kop, jou drank. Dis al wat jy aan dink. Hai,
Jy's aan of uit. Jy's binne of jy's buite. Jy ken hom of jy ken hom nie. Die rockstars van die samenleving. As een hond van die hel. Boef. Daarom sluit ek elke borrelstoek toe. Klik, klak. Die boeren is skatryk. En ons mense is brandarm. Hey, ja, ga eens naar die landbouwsector toe nou. Die boeren geniepen jou geld en gee jou dop. Eina, dopstel. Mense sal hulle siele verkoop vir een bottel wijn. Amen. Daar is die kos vir ons kinders om te eet nie. Maar die hond van die hel is binnen in die huis. Die hond van die hel het ons mense, verniel ons mense, verpoes ons mense, vernietig. Hey, triple double op my dromme. En kom maar kyk vir my. Kijk op. Drank. Het geen respect van niemand nie. No respect, sê. Of jy wat dat op brein is, of sterk is, of... Ras ook. Die ding lyk soos een geraamte. Maar gee hem net wijn. Dan wil hy beklui, as jy, hey, hey. Hey, met wie praat jy nou dan? Hey, hey. Hey. Hy die een hoender in die bank, gee hem net wijn. Dat hy geld. Yes, so, eina. Amen. En al wat hy kan slaan, hy kan net sy vrou slaan, hy kan nie een man slaan nie, hy kan net een vrou slaan. Een wijnsuiper is een vrou slaan. Ja, alle wijnsuipers nou, paste. Jo, ek weet nie hoe jou vrou nog laat jou kan leen nie, wie wil haar sy stink, vrot, wijnbek leen, ek weet nie. Wat nou? Dan wil die ding as ek gesuip is, wil die ding net met jou voetel. Skop hem van die bed af, man. Laat die... Kameel se huise is dit waar die music speel en danskulpad en nou AB Pad maak die Joel hier die moeite werd kantienstraat dit is onze straat die Joel die mense tot saans laat is kwijt to music en breinman vang die gooi ons dat ons vat geen junk kantienstraat is een lekker straat hier het die dan nou maar Kantinstraat, oh, Kantinstraat, Kantinstraat.
is Kantienstraat en ek weet nie veel, weet jy, maar dit is een actual straat daar in Woester. Nie die naam nie, maar dit is hoe die straat bekend is daar. Baie pubs en sikke goede aso. So gepraat van Woester, in Woester, en die song is ook gedoen deur iemand met die naam van Ronnie Apollos. Groot geest daar in Woester. Ja, ons is mis nou in Woester, so ek wil ook sê, my eerste volwaardige werk, job, was ook daar in Woester, en was by een organisatie met die naam van Fast Facts, wat facts gee oor FAS, en acroniem vir FAS is natuurlijk, of die acroniem FAS, beteken maar net vitale alcohol syndroom, dis waarvoor het staan. So, en dis so begin ons gesels dan, in hierdie show. So op die lijn het ek vir Debra Dean, en dan ook vir François Groblaar, is die CEO van Fast Facts, wat saam met my chat, en so ek julle vroeger gesê het, ek gesels ook met mense in hierdie program, en ek probeer alle kante tackle van die woord, en ons woord vanavond is drink, en van hierdie drank issues, het natuurlijk symptome, goed wat die man sien, en een van hierdie dinge, uitwerkings is ook aan vitale alcohol syndroom, as die mens kyk na alcoholiese drankies. François, net verduidelik gauw net in een netedop, hoe vast of vitale alcohol syndroom by iemand ontwikkel. Goeienaand, jemelwesem en luisteraars. Dit is vir Fast Facts een aangename voorreg om vanavond hier by julle te kan kuier. Jy weet, luisteraars, ek en my vrou het vir jemelwesem ongeveer 20 jaar gelede as student ontmoet aan die rekenaarskool Boland in Woester met die naam Simon. Vir een hele aantal jaar het Simon programme oor Vallei FM aangebied en het hy homself bekend gestel as Simon Witbooi, die witste booi in Woester. Nou uit hierdie drie name gaan jy vanaan vir my Simon wees. Jy weet, Simon, as jy my vraag hoe vitale alcohol syndroom by iemand ontwikkel, dan is daar maar net een antwoord. Indien een ma alcohol drink terwyl sy haar ongebore baba verwag, dan veroorsaak daardie alcohol permanente breinskade by die ongebore baba. En dit staan dan bekend as vitale alcohol syndroom. Nou, dikwels vra mense vir mens, nou, hoeveel alcohol mag jy drink voordat dit skadelik is? Die antwoord bly dat 'n vrou nie 'n druppel alcohol mag drink terwyl sy haar ongebore baba verwag nie. Net een glasie wyn terwyl sy swanger is kan veroorsaak dat haar kind gebore word met al die simptome van vitale alcohol syndroom. En die eerste daarvan is die breinskade, die permanente breinskade, wat daardie kind dan vir sy hele lewe lank saam met hom moet dra. Nou, François en Span, ek meen julle het, Fast Facts kom nou al 'n lang tyd aan, hoekom focus julle hoofsaaklik op die voorkoming van vitale alcohol syndroom? Hoekom is dit, ek weet, ek doen nou dit wat ek doen, want jy voel dit sekerlik een type van een roeping of so aan, maar in hele geval is dit baie prakties, as ek het so kan stel. Hoekom aan voorkoming van vitale alcohol syndroom, hoekom is dit julle keuse van beroep of roeping dan? Goeienaand Simon en luisteraars. Ons is vanaand so blij om hier te kan wees saam met julle. Ek is mos nou maar Debra Dean Erasmus en ek is die gemeenskapwerker van Fast Facts. As ek dink jare terug, was ek 'n opvoeder gewees. En ek het nooit verstaan hoekom 'n kind in die klas nie kan vorder nie. Toe ek hierdie werk kry, het ek die impak gesien wat alcohol kan maak op 'n kind se brein. En ek het letterlik, het ek gesien in die program, hoe kinders wat gebore is en hoe alcohol kinders se brein geaffekteer het. Net om te weet in die veld waar ons is, waar ons werk in Rodewal en Eyveen Park, het ons baie mamas wat mos nou maar alcohol gebruik. En net om te sien die impak wat ons maak, hoe ons die mamas help met die mentors, en wanneer 'n suksesstorie uitkom waar 'n mama alcohol gebruik het tydens swangerskap en hulle het getik ook, en ja, om te sien die mama stop
wanneer 'n mentor met hy mamma besig is. Baie keer gebeur het binne 'n maand, baie keer binne 2 maande, nê? En dit is vir my so 'n belangrike rol wat ek speel. Dit is my passie om mense te help en net om my suksesstorie uit hy mamma uit te kry. Dit maak dat ek hierdie werk van my geniet. Om daai persoon te help, om daai persoon te hoor op die einde dat daai persoon sê, was dit net nie vir die program nie, of was dit nie vir die mentorie, of die gemeenskapwerker, wat besoeke kom doen elke keer, om te help dat daai mama af moet kom van alkohol. So wat ek vir jou wil sê, Simon, dit is my passie regtig waar. Dat ek kan amper sê, dit is in my, soos die Engelse mense sê, it's in my veins, jy weet, om iemand te help. Soos ons sê, ons is amper soos hyenas, want jy sien, die mama is swanger, dan wil jy die persoon help, of jy sien, die persoon gebruik alcohol, dan wil jy uitreik om die persoon regtig waar te help, om te sê, hoor hier, kom luister 'n bietjie van die program, kom luister 'n bietjie wat doen alkohol. Want wat ek vir jou kan sê, Simon, as ek dit geweet het, toe ek 'n opvoeder was, dan kon ek die kind beter geëvalueer het. Want as ek die agtergrond gehad het jare terug, om te weet dat alkohol 'n kind se brein, soos 'n kind sal nou sê, eina maak. Hy maak mos die brein eina, né? As ek dit geweet het, dan sou ek dalk daardie kind beter gehanteer het. Soos wat ek altyd sê is dat, as ons vir die mamas kan inlig en sê, dit is wat alkohol maak. Alkohol beskadig 'n kind se brein permanent. Ja. Dan weet ons, even in die skoolareas waar die opvoeders hulle bevind, sal hulle dit beter kan hanteer. So Simon, dit is my agtergrond. Dit is my rol in Fastfix waar ek my bevind. Om daardie mamas te help en saam met die mentors om te wen. Sodat ons geen babas kan kry met eina breine nie. Met eina breine nie, dis mooi gestel. Debrodien, baie dankie. Fransjo, ek wil toch, voor ek vir julle laat gaan, net vra, wat sê julle vir mense, of noem ek het dan nou kundiges, wie nog soms vir swanger mamie sê, oké, kyk, jy mag alkohol drink net so'n klein bykie, maar nie baie nie, ek meen, julle het een strikt protocol, of een mantra dan, wat julle probeer deurgee aan mense, wat sê, geen alkohol is veilig nie, maar wat sê jy vir die mense, want ek kry nog altyd, waar jy gaan na sekere plek toe, spesifieke status mense, wat sal sê, ach man, ek drink een wijnkie, ek drink dit, whatever, wat sê jy vir sulke mense, en dan ook vir die kundiges daar? Jy weet, Simon, ek dink nie kundiges soos die mediese wetenskap, dokters en verpleegsters besef altyd watter geweldige invloed hulle op hulle pasiënte het nie. Die meeste swanger vrouens wat alkohol drink, vra toch op 'n stadium vir hulle huisdokter, dokter, mag ek 'n glasie wyn drink terwyl ek swanger is? Dan kry jy ongelukkig so baie dokters wat vir hulle pasiënte sê, man, 'n glasie wyn sal daarom nou seker nie skade doen nie. En ongelukkig, in die meeste gevalle, aanvaar die vrou dan haar huisdokter se aanbeveling. Vir kundiges wil ons met alle respek sê, dit is oor en oor met navorsing bewys dat selfs een glasie alkohol tydens swangerskap kan permanente breinskade by 'n vrou se ongebore baba veroorsaak. Ons doen daarom vanaand 'n beroep op alle kundiges om vir hulle pasiënte aan te beveel om nie 'n druppel alkohol tydens swangerskap te drink nie, want alkohol tydens swangerskap veroorsaak permanente breinskade by die ongebore baba. Ek se liedjie lemmer pap. Ek lem 'n liedjie. Ja mense, dis Likkie Lemmer en dis 'n segment in die show waar ek 'n song oopsny
En ja, ons sny sy sjaak. maar ek gaan nie een song sny nou hier nie. Ek wil net 'n paar observasies raak sny. So kom ons begin. Nou, Bob Marley, ek het groot respect vir Bob Marley. In fact, soveel so dat op my ribbekas het ek die seerste portret van Bob Marley gekry as 'n tattoo. Dit was die seerste. Ek dink as op hier by 8.5 uur het ons gehardloop met hierdie portret. Oeh, mense om op jou rib tattoos te kry is nogal 'n geweldige ding. Maar anyway, wat Bob Marley geweet het, is dat dinge soos die liefde, 'n mens na die drang toe kan drijf. En hy belei het deur hierdie song, check net die. Agatos. Ek trek jou in. Ja, nou kyk, daar hoor julle dit self, nee. Hy sê, I don't wanna wait in vain for your love. Ek wil nie in vain. In vain sit het wag vir julle nie, you know. Net vir hy, punch alleen, sal ek sê, I'll drink to that, nee. Maar die rede kom ek nou die song gebruik, is net as een begin, want ek love reggae music, ek love dancehall music en so aan, maar jy weet, Rastas en sekere tribes is net, soos ander religie natuurlijk, verskriklik gekant teen alcohol, nee. En dis wat met vir my so funny is. Bijvoorbeeld as hy IAD kom in die song van UB40. Hy is soos rooiwijn, ons praat oor rooiwijn. Gaan na die kop toe. Makes me forget, nee, ons vergeet een bykie. Ja, so ons allemaal ken die song, dit is a nice song, dit is a lekker song, jy weet op Christmas of 21st of whatever, allemaal kan saam sing, is een van die songs. Maar wat my interesting is dat later in die song kom a Rasta volendeer. en hy is baie beskrywend oor sy rooiwijn gebruik, check net die song. Ek gaan nou skip toe daar. Red, red wine, you make me feel so fine. You keep me rocking all of the time. Red, red wine, you make me feel so grand. Rasta. I feel $1 million when you're just in my hand. Red, red wine, you make me feel so sad. Throw the hand in the ear. Make me feel bad. Red, red wine, you make me feel so fine. Monkey packing is the band of sweet head blind. Red, red wine, you make me want it to sing. Only to sing, make me feel. Red, red wine, you really not off for love. Like a blessing from above. Red, red wine, I love you. Ja right bless from the start. Right ja bless the glow. With all of my heart. Red, red wine in a 80s style. Red, red wine in a modern beat style. Ja, nou sien, dit gebeur hier net daar nie. In die specifieke song, dit is natuurlijk een nice song wat ons ken, maar is dit vir my een nice observatie, of iets interessant vir my, dat hier Rasta is wat specifiek sing oor rooi wijn. Dit is die wat stop hier. Ek het gepraat van Bob Marley en so, en een van sy seens is my asrerige hero van my Damian Marley, en ek respect hom vir wat waarvoor hy staan en alles, en ek dink hy is een van die ultimate Mali seens wat sy calling verstaan en alles, en hy is a proponent van Rastafari cannabis groot daarop en ingeligde ou, en toch het hy hierdie song gedoen. Now greetings to the world. Why is the one called Bruno Mars alongside Gang to the Zilla? Block. Lotto tickets cheap, yeah, that's why you can catch me here trying to scratch my way up to the top. Cause my job got me going nowhere, so I ain't got a thing to lose. Take me to a place where I don't care. This is me and my liquor store blues. I'll take one shot for my pain, one drag for my sorrow. Get messed up today, I'll be okay tomorrow.
jy in die hele tyd op die video deel, dan sal jy sien dat Bruno Mars sing natuurlijk voor, en die song se naam is Liquor Store Blues natuurlijk, so jy weet toch wat aan toe die direct, but Damien Marley is heeltyd aan die achterkant, jy weet kopknikkend en wat, en in a way krijg ek hem jammer, you know, because ek denk ook altyd, somtijds gaan een man compromise aan, jy weet, wat die wie nie noodwendig jy is, en ek denk die is dalk een van die goede. Much respect vir die man nog altyd, ek verstaan die, ek het die sien vinger wat ek wees, net soos met die paaste wat net nog geskree daar, ek verstaan waar toe die oog gaan, maar die is net my observatie, en is goed om hierdie discussions op te maak, en ons is hier net in een blokkie waar ons met fitties, en so hier is hy stikkie waar Damien Marley sy stikkie gee, rakende Liquor Store Blues. Here comes June, I'm flying high like Superman, I'm thinking that I run the whole block. I don't know if it's just because pineapple kush between my jaws has got me feeling like I'm on top. Feeling like I woulda stand up to the cops and stand up to the big guys, because the whole of them are sops. All the talk, them are talk, and then fly me no drop. Enough ghetto youth cannot escape the trap. Nice. Ja, net soos ek hom ken, ja, wyse en een baie super side step. Hy was in die call, of sal ek sê, in die call be. Lekker Cheslin. Junior Gang, by the way, daar is alcohol in meeste medikasie, in meeste mondspoele, in sanitizers en sovoorts en sovoorts. Drink saam met die strome van die hoogste oog.
tot hy rooi wijn en candlelight aande vir altyd vergaan. Gian Groen, wat oomblikke deel uit sy argief van musiek, wat natuurlik dranke bevat, want die woord op Doen het net liggies vandag is drink, en een van my gunsteling Afrikaanse kunstenaars, hy weet hoe om oor hierdie ding te praat, hierdie onderwerp, en dit is natuurlijk inleidend tot my volgende gesprek, is lekker om het so in te wei, of moet ek sê in te wijn. Ek gesels met die organiese wijnboer Johan Reyneke van Reyneke Wines, en ek moet sê, dit is een van, inderdaad sal ek het bijvoeg, ek is een fan van die man, as ook sy wijne. Nou Johan, sien dat ek nou vir jou hier het, wil ek toch vraag, hoekom is het vir jou so belangrik om organic wines te maak? Ek meen, ouwens maak allerhande ander type wijne, as makkeliker maniere, ek weet, ons is in era van organies, maar vir jou, hoekom is het vir jou belangrik om organic, organiese wijn te maak? Hi Simon, dit is vir my belangrik om organiese wijne te maak. Man, ek het destijds begin as 'n plaaswerker, dit was nooit vir my persoonlik lekker om met gifstoffe en goed te werk nie. En ek het ook omgevingsethiek geswat as 'n filosoof. En daai boeke en dinge wat ek gelees het, het my, jy weet, baie laat dink oor hoe ons met die natuur omgaan. Okay. Maar ek voel die planeet is broos. En ek weet ons moet lewe en ons moet eet, maar ek wil so lig en so sag en so sensitief met die natuur omgaan as moontlik. Okay. So dis seker die grootste rede hoekom ek glo organies is die regte pad vorentoe. Ek dink is meer omgevingsvriendelik en as baie mense op die planeet en die natuur raak nie meer nie, dit raak net minder. So ek wil maar net my deeltjie doen om so lig as moontlik te trap in my tyd hier op aarde. Dis my grootste rede hoekom ek hou van organies boer en organiese wyne maak. Maar dan is daar ander goeders ook. Ek geniet dit, is my baie meer 'n uitdagende vorm van boerdery. Dis nie net 'n resep wat ek volg nie. Ek moet bietjie meer op my tone wees. Boerdery raak vir my ekstra lekker en 'n bietjie meer kreatief. Natuurlik. En dan natuurlik bly ek en my vrou, my twee pragtige dogters hier op die plaas, en ek wil graag hê my kinders moet in 'n gesonde, spuitvrye omgewing groot word, en lekker vars lig in asem, en ja, gesond groot word. So, maar dis nou natuurlik nou net my opinie. Ja, hey man. Ja, natuurlik is dit net jou opinie, maar wat sou jy sê is die grootste uitdaging, as 'n wynboer vooral, wat fokus op organiese wyne, in plaas van die teenoorgestelde, versus wat in die mark aangaan, byvoorbeeld? Ek dink die grootste uitdaging as 'n wynboer wat fokus op organiese wyne, is nie soos as sulk soveel die markplek nie, as wat het is 'n gebrek van kennis en begrip. Die mens boer al vir seker al oor die 6000 jaar, en is maar net die laaste 50 of 100 of so, wat ons so op die chemiese en die industriële manier beginne boer het. Okay. Maar baie van die kennis van hoe om saam met die natuur te boer en organies te boer is verlore, en is amper as ons moet re-educate, jy weet, ek moet my weer opvoed oor unlearn hoe om saam met die natuur te boer. Dit was vir my die moeilikste gewees. Die mark aanvanklik was moeilik gewees, ek sou sê vooral in Suid-Afrika en in Amerika, want daar was die persepsie dat organiese wyne nie so goed is as konvensionele wyne nie. Okay. Maar dit het gelukkig drasties verander die laaste paar jaar, en deesdae is dit eintlik tot jou voordeel as jy organiese wyne het. Sure. Dit maak die verkoop daarvan net makliker. En ek dink soos wat die jonger mense beginne wyn drink, hulle kyk ook anders na die produkte en die besighede en die goed wat hulle ondersteun. Mm-hmm. En integriteit van 'n handelsmerk is vir hulle baie belangrik. En ek dink iemand wat kyk na die omgewing en sy besigheid, of ten minste sensitief daarvoor is, en vir sy medemens, kry baie aftrek by die jonger geslag. Yes, well. So, soos die pad vorentoe gaan, dink ek, het gaan net makliker raak om organiese wyne te verkoop. Maar ek wil baie spesifiek sê dat jy jou kwaliteit daar moet wees.
Dis nog steeds die troefkwart. Natuurlik. Dit help jy maak 'n minderwaardige wyn en probeer dit verkoop as organies en die mense sal dit een keer proe en dan gaan hulle dit nie weer koop nie. So die belangrikste is nog steeds om 'n goeie kwaliteit wyn te maak. Maar ek dink as dit dan nog boonop organies is, is dit net 'n ekstra trekpleister. Is iets wat wat definitief bydra tot die sukses van ons besigheid. Ja, en jy is natuurlik 'n besige man, maar laat ek voor ek jou laat gaan, wat is volgende vir Reyneke Wines? Volgende vir Reyneke Wines is eintlik maar net, jy weet, die plaas het begin as 'n besigheid, maar dis nou amper 'n is 'n plek, is 'n geleentheid vir die natuur om te blom en om te groei en vir mense ook. So my grootste droom is dat ons meer hektare omgewingsvriendelik kan boer en meer mense kan help om hulle drome hier op die plaas en van die keller of waar hulle sterkpunte ook al lê uit te leef. En dan dink ek 'n mens kan dit ook gebruik om 'n bietjie die ongelykhede van die verlede reg te stel. Suid-Afrika het nou maar ongelukkig 'n groot verskil tussen ryk en arm mense en dit stem tot 'n mate oor een met mense se velkleur as gevolg van apartheid. Ek wil nou nie te veel daarop ingaan nie. Maar ons het hier met Reyneke Wyne 'n geleentheid om minder bevoorregte mense te help. En dis vir my 'n riem onder die hart om vir iemand te kan help om kinders universiteit toe te stuur of om iemand te help om 'n huis te koop wat nou nie andersins in die posisie sou wees om dit te doen nie. Is eintlik maar net 'n geleentheid om 'n bietjie terug te gee. Ons was so gelukkig gewees in ons lewens. En ek dink dit is die volgende stap vir Reyneke Wyne is ja, meer vir die natuur en meer vir die medemens. Ek dink dis dit. Lekker man. Sien uit om jou weer te sien. Mooi bly. No, as jy iets great soek, moet jy my uitsoek op Facebook. Ja, as jy dit hoor, moet jy weet, ek gaan gou op Facebook lees enigiets van drink. Water, wyn, enige ding van drank. Nou, ons het nog so een onderhoud wat ek gehad het met die CEO van Fleet Coffee en dit is natuurlik 'n ander drankie wat ons ook in 'n beswyming het as sulks. Maar op Facebook, kom ons lees gou wat is gaan als aan op Facebook. Miskien is iets interessant. Daryl J. D. Pieterse van Woester sê mag ons die army stuur om bier te gaan koop. Die was seker nou toe die army nou nog in full swing was hier tydens lockdown. Hier is Angelo Erasmus wat sê, ek sal my pa se hele familie inruil vir 'n black label. Dit was seker nog ook dit is in die band time. Alright, Flam en Frikadel van die page, juffrou, John, wat is die verkleiningsvorm van 'n kasteel? John, 'n kaselite. Hy, die mense kan dan vervelig wees. Hier is nog enetjie, Roland of Roland September, wat hier iets gepost het in a groep. Jannie loop eendag op 'n pydag in die bar in en skreeu sê, vir die barman, ek soek 'n lekker 300 gram braai chop. Wat is dit nou? Asseblief en vir almal hier binne, want as ek eet, moet almal eet. Ok, kom ons aanvaar, die bar het dit. Jy weet, hy het in die jol het die man in slap chips gehad. Maar anyway, die barman gee vir hom en vir almal daar. Weer eens skreeu hy en sê, gee 'n bottle Jack Daniels en gee vir elkeen hier binne ook 'n bottle Jack Daniels. Want as ek drink, moet almal drink wat ek drink. Ok, en die barman gee vir elkeen 'n bottle Jack Daniels, en die mense begin sing vir Jannie, die song wat hy like, dis 'n lekker ou Jannie, dis 'n lekker ou Jan, man is groot, maar raak hy nou kleiner as hy dronk is. En toe hy klaar die bottle gedrink het, sê hy vir die barman,
gee vir my die bil dat ek betaal en gee elkeen hier binne sy bil dat hulle betaal. Want as ek betaal, moet allemaal hier binne ook betaal. Ja mense, so vang hulle jou, man. Jy moet versigtig wees, okay? Hier is een interessante een. Nou kyk, ek is ook een fan van een goeie bier. Vooral hy lekker swaar hops, jy weet, lekker bitter. En is interessant hoe mense palet verander soos jy ouwe raak. Jy weet, as jy klein is, dan goed soos okay, fish paste kan jy daar like, maar vat olijwe of jy weet, rooi wijn of sikker, is nie vir kinders, it just doesn't work. Bier en hy goed, het sleg geproe, you know. Maar soos een mens ouwe raak, dan groei jou palet ook. Dis maar my observasie en as jy te veel bier drink, of jou gestel is jy lekker nie, dan een ding wat het doen, is it comes to this point. Hier is a page, The Doctor's Empire, wat iets teach hier so op Facebook, wat sê, the 10 facts about farting, you probably didn't know, okay? En dit is een van die goeikies, fweep, wat bier ook maar daar bring. Kom ons kyk. How much do you know about farts besides the fact that they sound and smell funny and come out from the bum? These are some things you should know about them. Nummer 1. An average person farts around 14 times a day. Those 14 farts is a fortnight. a day are enough to fill up a balloon, meneer. Hoo weep. Farts are made up of hydrogen sulfide that reduces mitochondrial damage. Smelling farts can be healthy. Mm. Thus, next time you fart, take a nice deep breath and thank the person. Number 3, this is not something to be embarrassed about, okay? Dis ek om praat ek hieroor. As it means that you are healthy. A healthy digestive tract produces farts, okay? If you are not farting at all, please go to the doctor. The original meaning the original meaning of fart, it forth as wind from the anus. This word was coined in 1962. En ons gebruik nog steeds vandag gum and soda. Daar kom het nou. En ek sal hier bijvoeg bier ook. Make you fart more. Thus, if you know somebody who farts a lot and they drink a lot of soda, bier ook, and chewing gum, hide it from them. Moet dit nou nie wegsteek van ons hier, asjeblief. Most of the farting happens at night when we sleep. Ja, if you have a very tight sphincter, you will produce louder farts as they have smaller, tighter area to squeeze out from them. Alright. Farts go as fast as 10 feet per second. Female farts tend to be stinkier as females have higher concentration of hydrogen sulfide. Daai seker die in ding wat hulle baie different maak van mans. Ja, hydrogen sulfide. Hier vanaf voor en toe, gee dit die skuld. Vir enig iets wat een vrou verkeerd doen aan jou. Okay, female farts are healthier to smell. Ooh, hoor nou daar. Men fart more than women. Alright, daar gaat ons. and that is basically the facts. Druk jou vinger in en check die temperature. As jou melanin nog vas sit in jou vingerpunte, mag jy slik en druk die way my hitte stuur. Dis gemeng met 100 graden Celsius. So kan jy die inhoud van jou maag proe, cafeïne in jou maag broe. Wakker bly, jy sal hartkloppings kry, totdat hierdie MC jou sin kry. Kom by, as sy MC doorskry, deel ek my moer en bring hy dood by. As jy koffie benodig, jou ma is hier. Ek's goed vir die gemoed in een seldsame eer. Bitter of soet, ek kyk vir wie ever my need. So, vat een slikkie en waardeer my moer. As jy koffie benodig, jou ma is hier. Ek's goed vir die gemoed in een seldsame eer. Bitter of soet, ek kyk vir wie ever my need. Pregnant pause. Ai. Ek mag mos die koffie drinkie. Ja, natuurlijk, as een man swanger is, is dit een van die dinge wat jy ook nie mag drinkie, koffie, tesame met wijn, maar dit is nou hy slot, dis praat oor koffie, dit is een ander swakheid van my, lekkerte van my. Ek het vir Chess op Helene, wat die CEO is van Fleet Coffee, amazing koffie, wat die ouwens daar doen, maar daar is ook een amazing story wat samen dit gepaard gaan. Chess, net gauw vannig, hoe het Fleet Coffee begin? Ja, Fleet Coffee het ons begin in 2015. Ek dink
die, well, sorry, kom ek sê so, Vlietkoffie was, die idee was gebeurd in 2014, maar ons het gelaunch officially in 2015, met die doel om werkloosheid aan te spreken in ons land. En denk in 2015 was ons werkloosheidscijfer nogal redelijk hoog, vooral onder ons jong mensen. En het was een droom en een visie wat die Here vir my gegee het, vir my en my vernoot Ivan, is om ouens een skill te leer, sodat hulle sustainability kan bereik op die einde van die dag. So dis ons fleet, ja, en dis maar die hart en die van die bezigheid is om een skill set te transfer, so dis sustainability kan geplans van ons gemeenskappe. Ek hoop het antwoord jou vraag. Nee, dit doen, maar wat maak die julle koffie? Ek meen, man moet die vraag. Wat maak julle koffie anders as die ander? Dit is altijd my interessante vraag as mense vraag, wat maak jou koffie anders? Ek geloof vast, dat het gaan nie vir my oor die koffie nie, ek denk het gaan oor die stories van die staff wat deel is van Fleet. So vir my is het meer belangrik om die individuele persoon te ken as such, in plaas van om te weet, hoe kom ek die koffie anders te heen. Okay. Ek denk die hart en die missie van die bezigheid was toch altijd om ouwens te equip. En ek denk dit is wat Fleet Coffee anders te maak, maar wat die product anders te maak is, ons probeer high quality coffee roast, like handcrafted coffee roast, ons werk dit elke batch degelijk en ons maak seker dat elke batch word degelijk geroast en degelijk gekap, profiles word degelijk opgetrek, maar weer eens buiten dit sal ek maar sê, dit gaan oor die experience wat mense kry by Fleet, en hoe jy met die baristas kan interact en hoe jy die ouwens leer ken op 'n persoonlike vlak, maar ook as jy elke keer met koffie maak en sê, yes, maar die is lekker brady, en hy bou 'n verhouding met jou, en ek dink dit is wat Fleet Coffee anders te maak as ander coffee shops. Oké, okay. So julle het die proces waar julle ouwens vat en basically werkskepping en sulke goed, vertel ons oor die poging om mense se lewens te verander deur julle programme te vat. So dit is vir my altyd lekker om dit te vertel van, weer eens soos ek sê dat die hart van Fleet was altyd en is nog altyd om ouwens opportunity te kan gee, en vir my is dit omdat ek groot geraak het, waar ek nie my regte pa ken nie, en omdat ek nie regtig geweet het wat ek wil doen met my lewe nie, het ek besef in 2014, 2015, dat ek het 'n skillset wat ek kan transfer van ander mense. So ons besigheid het half, dit het 'n paar bene, so ons het 'n roasting component, wat die wholesale is van die bone, dan het ons events component, en dan het ons obviously die retail component, die shop, en dan die meest belangrikste component wat dit is die training component, so dit is waar ons degelijk heavy en intens met die ouwens sit en met hulle train om hulle goeie baristas te maak, maar nie net om hulle baristas te maak vir die syk van koffie maakie, maar om hulle baristas te maak vir die syk van mense, want so, kom ons jy eerlijk, sonder mense word koffie nie gedrinkie, en dis die hart van Fleet is om ouwens te koop, so dat hulle kan die product kan verkoop ook, maar dit is ons vital component of leg van die bezigheid is mainly die training component, waar ons die ouwens die skills het leer van barista, om 'n barista te wees, en dit gaan nie net oor die skillset wat ons transfer, maar ook oor die life skills wat ons leer. Yes, jy leer ouwens om te interact met mense wat jy nie so sien in aanhalingsteken as hulle kaliber mense nie, en ek dink dit is die gawe wat die Here op ons lewe gesit het, is om ouwens te connect van verskillende velde, verskillende education vlakke, maar verskillende rasse, so ek dink dit is die een belangrike ding, en dan ek dink wat ook belangrik is om te besef dat ons werk met mense toekomst. Dis hoekom vir ons die training component belangrik is. Vandaar werk jy nie net, jy sien nie net barista nie. Verstaan jy, jy word 'n mens. En dis moeilik om, of wag, dit klink nou weird, maar ons het een keer ou gaf wat vir ons gewerk het, en die ou was vir 12 jaar in die tronk gewees, en ek het gevoel, jy sien met die ou journey, die rit om oor my pad gestuur, en op een stadium sê die ou vir my, sê jy maar, hoekom laat jy my voel soos 'n mens? Sure. Want hy moet nie een mens wees, hy sê hy voel, hy moet in die tronk wees as in dieren en varken. Sure. En dit was die woorde aan my, en toe besef ek net hoe broken ons society is,
En sonder die program wat mense stig, of ek bedoel as duisende der duisende programme wat mense skillsets lever, maar dit is net een van die goed wat ons gebruik. Fleet is meer net 'n wekel tot wat die Here wil bereik in op aarde. So ons sê self ons is 'n wessel net. Net vinnig gou voor ek jou die laaste vraag vra, hoe het koffie dan, of goeie koffie, so 'n belangrike aspek van ons almal se daaglikse lewe geraak? Ek sê nou almal, my, you know what I mean. Koffie word altyd gebruik as sê, kom ons gaan drink 'n koffie, of net om te catch up of om te kuier. En ek dink dit het 'n trend geraak wat mense sê, kom ons gaan klap 'n koffie, of kom ons gaan kry 'n kappa of 'n ding. En dit het later dan een van die koffie is een van die most sold commodities in die wêreld. So ek dink dit is weer eens is rondom my spesifiek ons Afrikaners is geneig om te sê kom ons gaan drink 'n koffie, maar dan wil jy eintlik net chat met iemand, en dit is obviously dis hoe mense conversation gaan, dit is like half a meeting place om koffie. En dit is, ek dink dit is wat mense intrigue, want dis lekker om te social oor 'n koppie koffie. Dis lekker, ja. Dis lekker om te social oor 'n warme drankie, laat ek dit so stel. So ek dink dit is maar dit. Mense wil net by mekaar kom en hulle gebruik koffie as die platform. Ja, hulle gee koffie die skuld. kyk, waar kry mense julle koffie en julle produkte oral in Suid-Afrika of oral in die hande? So ons het 'n paar outlets mainly in die Boland op die oomblik. Want dis my nou waar ons geplaas is op die stadium, so dis my nou, so ons het 'n paar shops in die Boland area spesifiek, in Parel, Middeldorp, en dan op Waldeweestyd, en dan het ons ook mense wat ons koffie aanhou by 'n paar verskillende coffee shops, as hele paar coffee shops, maar mainly in die Boland. Ons is besig om ons website te update, wat ons die e-commerce site kan live up and running kry, maar ek sal julle definitief in die lig hou met wanneer daai site up and running gaan. Maar vir anderste kan mense ons check op Facebook, mense kan ons check op Instagram, onder Fleet Coffee. Ons website is under construction, is fleetcoffee.co.za. So oomblik as daai ding live gaan, sal mense kan koffie koop online. Maar mense kan ook graag, hulle kan 'n order bestel by my persoonlik, of hulle kan dit ons inbox op social media, en ons sal die order dan by hulle uitkry. Alright, baie dankie. Dankie Ches. Nou mense, asseblief gaan en support Fleet Coffee, gaan support vir Reineke Wines, asook Fastfax in hul pogings om dinge te reguleer wat vir hulle 'n probleem is. Nou, wat ook al jou drankie is, wat jy gebruik om goeie tye of slegte tye te onderstreep, ek lig hier waar ek sit 'n denkbeeldige glas vir julle en ek sê cheers. Die boosheid skree van 'n weekend is gevat. Die grasse groen op die knie van 'n skoolbroek, bewys van 'n skuur. Lekkerte van skool loop en jere bra is net te sê jy hare curl dra. En sy kyk vir my dat sy my world dra. A lekker pijn in die hart van 'n girl's ma. Is waar, en my pa is bieter as jou pa. Langsan, vir pieper en soufra is daar. Waar ons piekoffies koud maak, tyd in die kobuis wat my ma gebruik. Krie het die reik in die huis van vanaanse pleit. En onskuld is my herder en my kracht. En ek het die idee dat die wereld vir my wacht. Laat die goeie tye deel. Laat die goeie laat die glase klink as jy met brase drink vir die good times wat jy nostalgie vind. Laat die glase klink as jy met brase drink vir die good times wat jy nostalgie vind. Laat die glase klink as jy met brase drink vir die good times wat jy nostalgie vind. Meesterlike brein het jy in die skool gedei, eerste in die ry vir diploma kry. Staan vir 'n kiekie, het word so gevreem. En as die skool verby, is het hemel as ek en sy in die somer vry. En sy hou my net so, laat die tough guy